Goeiemôre. Ja, van die munisipaliteit se kant af ondersteun ons graag ons gemeenskappe. En is daar van die munisipaliteit se kant af by die gemeenskapsontwikkeling afdeling is ons betrokke om al ons soos wat ons noem vulnerable groups te ondersteun. Sover soos wat ons mandaat en ons wetgewing dit toelaat. Ten opsigte van Ethan en autisme, ons het ook die Leeuwland skooltjie wat akademie wat autistiese kinders het. Wil ons graag probeer om Mosselbaai die eerste autismevriendelike dorp in Afrika te maak. En dit behels dat ons kassiere bijvoorbeeld by die munisipaliteit, ons bibliotheekpersoneel, ons first responders, soos wat hulle sê, van brandweer, verkeer, wetstoepassing, kry allemaal opleiding dat wanneer daar iets gebeur, dat hulle weet hoe om so'n autistische persoon te hanteer. Nie allemaal van ons wil graag vasgehou word as ons in 'n ongeluk was nie. En dit is gewoonlik die eerste reaksie wat mens wil hê om iemand te troos, maar 'n autistiese persoon wil juist dalk nie vasgehou word nie. So daai tipe inligting en ons werk saam met Ethan om inligtingspakkette te versprei. Ons het nou stickers wat ons saam met hulle laat maak het wat op voertuie se ruite geplak kan word om 'n bewusmaking te doen. Die grootste ding van autisme is maar die bewusmaking. En ons help logisties so ver as wat ons kan om dit reg te kry.